Goeiedag, hartlik welkom by ons oordenking van die dag en ons gesels hierdie week oor die vervulling van die Heilige Gees. En vandag 'n wonderlike onderwerp in Handelinge. Ek gaan jou dadelik na die woord van die Here toe vat. Handelinge 1 vers 8 sê: Maar wanneer die Heilige Gees oor julle kom, sal julle krag ontvang en oral mense eerstehands van my vertel, in Jerusalem, oor die hele Judea en Samaria en tot aan die uithoeke van die aarde. Mense verstaan net soveel van God se liefde en God se genade as wat hulle by ons sien, wat hulle die eerste keer ervaar. So as ek vra vir die vervulling van God se Gees in my hart en my lewe, is dit iets wat outomaties gaan wys, vir ander mense gaan wys wie Christus is. Toe Jesus die opdrag gegee het, het hy nie sy disippels gestuur met pamflette en brosjures en advertensieborde nie. Nee, hy het sy disippels gestuur en hy het gesê, gaan leef, gaan wys my liefde, gaan wees lief vir mense, gaan gee om. En dieselfde opdrag is vandag vir my en jou. Vervul te word deur die Heilige Gees, sodat my lewe lig en sout sal wees, dat ander Christus in my kan sien. Mag jy vandag vervul word deur God se heerlikheid, sodat iemand iets van Jesus in jou lewe kan sien. Kom ek bid saam met u. Here, baie dankie dat u ons stuur, ons vertrou om te gaan getuig wie u is. Dankie dat ons u volgelinge kan wees met 'n doel om ander mense te wys hoe u liefde lyk, om mens en God liewer te hê, sodat u daarin verheerlik mag word. Dankie dat u ons lei en vervul deur u Heilige Gees. In Jesus naam, amen. Mag die Here jou vandag stuur as 'n getuie vir sy naam en vir hierdie evangelisasieboodskap. Die Here seën u.